Goeiemôre julle, dit is Kom ons gesels episode 36. Saterdag beteken sport en ek wonder wat gebeur op die oomblik by die Soweto Marathon. Kyk, Gerda Steyn was vreeslik teleurgesteld nadat hulle toe nou nie die Kaapstad Marathon kon hardloop nie as gevolg van verskeie omstandighede. So ek weet dit is ook haar eerste Soweto Marathon en ek het nou probeer kyk of daar al uitslae is, maar dalk is nie eers sy so vinnig om 'n 42 km te hardloop nie. Maar ja, ons wag vir die uitslae en ons kyk wie het toe nou gewen, want ek weet sy het ook haar spanmaat en een van haar mees gedigte oppositie, Irvette van Zyl, uitgedaag vir hierdie marathon, so kom ons kyk. En dan natuurlik is die Springbok Blitsbokke, die sewe span besig in Dubai met die eerste been van die HSBC se wêreldreeks. En hulle speel nou, hier omtrent 11 uur se kant, speel hulle teen Frankryk. En ek dink die Franse is nog steeds in rou nadat ons hulle 'n les geleer het. So ek dink ons Blitsbokke gaan moet nog blitsiger speel. En dan later vanmiddag speel hulle teen Fiji, wat self 'n baie gedigte sewe span is, en dan vanaand teen Argentinië. Afhangende dan natuurlik wat van hierdie drie wedstryde met dit gebeur, sal mens dan kan sien wat gebeur môre in die semifinale en of ons wel die finale gaan maak, maar ek dink die span is gereed vir 'n lekker uitdaging en dat hulle lekker gaan speel. En dan natuurlik, ewe trots my Springbok trui aan, is dit die Springbokke se laaste toets vir 2025 vandag teen die Wallis span, wat ongelukkig ook spelers verloor het, omdat die, soos in almal se terme, URC, maar as ons suiwer Afrikaans praat, die VRK, die Verenigde Rugby Kampioenskap, klomp van die Wallisers moes na hulle tuisspanne toe terugkeer, as ook van die Springbokke. Rassie het slegs 24 manne om uit te kies, dat hy glad gesê het, sou daar 'n besering wees dat Dwayne Vermeulen as die 25ste man op die veld sal kan draf. Nou ja, ek hoop vir Dwayne se part, hy hoef nie, maar aan die ander kant is hy sekerlik nog fiks genoeg. So op die bokke, ons hoop julle sluit die toer op 'n hoë noot af en lekker naweek vir almal. Oh, and just by the way, Liverpool fans, what's going on? I've been an Arsenal fan since 99.